In hierdie video gaan ons kyk na faktorisering. Maar eers 'n uh, vinnige inleiding oor hoe om wiskunde te doen. So nommer en skryf die voorbeelde af. Vra die t्यूटर of jou onderwyser as daar enige stappe is wat jy nie verstaan nie. Dan nommer die vrae en tensy jy die vermoë het om viks te word terwyl jy kyk hoe iemand anders hardloop, moet jy die vrae eers op jou eie probeer voor jy die antwoorde kyk. Merk jou antwoorde. Als dit verkeerd is, schrijf die rechte antwoord neer en mag zeker je verstaan waar je fout gemaakt hebt. Dit zal jou in staat stellen om beter te doen de volgende keer wat jij diezelfde type vraag doet. Zo, een van wat ons hier gaan werken. We gaan beginnen met gemene factor al, dan verschil van vierkant, dan som in verschil van derde machten. Um, Makkelijke kwadratische factorisering, moeilijke kwadratische factorisering en dan groeperen. So vir voorbeeld 1, ons het 6a^3b^2c - 3a^2b^2 + 12a^2bc. So in gemeene faktor, as jy gemeene faktor uithaal, dan moet ons net die hoogste gemeene faktor van elke term uithaal. So ons begin met die getalle, ons het 6, 3 en 12 en ons hoogste gemeene faktor is 3. So ons haal 'n 3 uit en dan het ons ons um, veranderlikes. So ons het om um, a's en die hoogste een wat elkeen van hulle kan gee is a kwadraat dan b hier's net 1b hierso so ons haal 'n b uit en c hierdie term het nie 'n c hierso ons kan nie 'n c uithaal nie want ons moet iets uithaal wat elkeen van hulle vir ons kan gee so nou ons dit gedoen het maak ons die hakies oop en dan skryf ons neer vir elke term wat oorbly so van die eerste term as ons 3 uithaal so 6 gedeel 3 dan bly 2 oor en a ^ 3 Um, as ons a³² uithaal so byvoorbeeld a³ 3, is dieselfde as a x a x a so as ons a² uithaal as ons twee a's uithaal dan bly net die een a oor so dan bly a oor en b as ons 1b uithaal dan bly 1b oor en die c is nog steeds daar dan minus so ons het die 3 uitgehaal ons het a² uitgehaal en ons het 1b uitgehaal so net 'n b bly oor As ons uh, 12 gedeel deur 3 het ons 4. Ons het a kwadraat uithaal, ons het b uithaal, so jy daar bly e c hoor. So nou vir vraag 1.1. Ons het um 5 adder maar 4 en so aan, so ons het vir die getalle het ons 5 15 en 20. So 5 gaan ons uithaal van elke term. En dan vir ons veranderlikes, die meeste wat ons kan uithaal is a to the power 4 en ons het x to the power 3 wat die meeste is wat ons kan uithaal. So wat oorbly, ons het 'n 5 uitgehaal a to the power 4 en x to the power 3. So as ons alles uithaal, dan moet ons 'n 1 daar sit as 'n placeholder, want as ons die ehm um, hierdie faktor weer inmaal, moet ons weer dieselfde antwoord kry waarmee ons begin het. En dan gaan ons aan na die volgende term, so 15 as ons 5 uithaal het ons 3. Ehm um, a³4 gaan uit, so daar's nog steeds 'n a, a oor en dan x³ ehm 3 kan um, uit, so dit is dan eh uh, daar's nog steeds x³ oor dan. En dan minus, so 20 gedeel deur 5 is 4. a³4 is uit en x³6, so x³ bly oor. Dan vir vraag 1.2 Ons het 20y^4 + 30y^2 + 50y5. So hier kan ons definitief 10 uithaal. So ons h'al 10 uit en ons kan ook y so op die meeste kan ons y^2 uithaal. Dis iets wat almal kan gee. En as ons 10 y^2 um, van die eerste term uithaal, bly 2y^2 oor, so 2y^2. So jy kan sien <coughs> as ons hierdie 10 moet terug inmaal, dan kry ons weer 20y^4 en dan plus So as ons uh 10h uithaal, het ons 3 y die hele y kwadraat is weg, so ons net 3 oor plus 5 en dan uit tot die ^2 kom uit, so uit tot die ^3, 3 bly oor. Nou vraag 1.3 Hier het ons uh, die eerste term is 'n minus so gewoonlik as die enigste terme minus is, is dit goeie praktyk om 'n minus ook uit te haal, maar ons kan ook sien dat alkeen van hulle het 'n minus, so ons gaan definitief 'n minus uithaal. En dan ehm um, 2169, so die hoogste hierdie is almal ehm um, produkte van 3, so die hoogste wat ons gaan uithaal is is 'n 3. En dan van die veranderlikes kan ons net 'n uh, 1x op die meeste uithaal en dan y tot die mag 3 kan alkeen van hulle gee. So ons maak ons hakkie oop. So as ons 'n minus uithaal, dan verander die teken. So hierdie word 'n plus en uh, 21 gedeel deur 3 is 7. So dit is 7. Die x as ons 1x wegvaar, dan se dit x kwadraat en die y tot die mag 3 is weg. Vir die volgende term, so weer eens die teken verander na 'n plus toe omdat ons 'n minus uitgehaal het. 6 gedeel deur 3 is 2 ee uh, een ons uh, deel deur 'n uh, x so dit daar word x kwadraat x kwadraat bly oor uit tot die mag 3 word uitgehaal en nou bly net 1 y oor en dan weer eens plus so 9 gedeel deur 3 is 3 en dan x word uitgehaal uit tot die mag 3 word uitgehaal so daar's net 'n 3 oor en jy kan jouself toets ook deur die faktor weer terug in te maand te kyk of jy weer dieselfde antwoord kry so dit was nou gemeene faktor gewees. So nou gaan ons aan na verskil van vierkante. Eerste voorbeeld wat ons het is 81m2 - 16. So hoe om verskil van vierkante dadelik te herken? Daar's twee terme. Ehm um, beide verskil van vierkante en verskoning en som van ehm um, derde magte. Wat ons volgende gaan doen, hulle het albei uh, twee terme. Nou vir verskil van vierkante moet altyd die terme perfekte vierkante wees. So ons kan sien 81 is 9 kwadraat en 16 is 4 kwadraat. Ehm um, en dan ook moet hier 'n minus wees. Dis kom uit verskil van vierkante is. So as ons begin, dan het ons twee hakkies. Dit gaan twee identiese hakkies wees behalwe die een hakkie gaan 'n plus hê en die ander een gaan 'n minus hê. So wat ons doen is as ons die uh, vierkant van 81 van dan kry ons 9. As ons die vierkant van m kwadraat keer vat, dan kry ons m. So dit beteken die die uh, vierkant vierkantswortel van 81m² is gelyk aan 9m. So ons skryf die vierkantswortel 9m hier en hier en dan skryf ons die vierkantswortel van 16 hier en hier. So ons het basies uh, vierkantswortel van die eerste term plus die vierkantswortel van die tweede een en dan die vierkantswortel van die eerste term minus die vierkantswortel van die tweede term. En weer eens, jy kan dit uitmaal en jy sal sien jy gaan weer by dieselfde antwoord uitkom. En dan faktoriseer ons vir vraag 2.1. So ons het ons eerste hakkie, uh vierkantswortel van 25 is 5 + 6p en dan die tweede hakkie 5 - 6p. Nou ook jy hoef nie ehm uh, die volgorde maak saak nie. Jy kan die minus Die eerste hakies in minus maak nie die tweede in 'n plus, dit maak nie saak nie, solank jy eene plus is en die ander eene minus. Nou het ons breuke. Nou voor ons dit gaan doen, gaan ek net wys dat x² op 9, as ons die vierkantswortel hiervan vat, dis dieselfde om te sê die vierkantswortel van x² op die vierkantswortel van 9, so dit is dan x op 3. So, um, mens hoef nie bang te wees of jy mekaar te raak met met breuke nee jy vat net eenvoudig die vierkantswortel van elke um, faktor so dit is dan gelyk aan die eerste hakie is dan is is x op 3 + y op 2 en die tweede eene is x op 3 - y op 2 Vraag 2.3 So as nou kyk het ons 54b tot die 3, -3 - 6b nou nie een van hierdie is perfekte vierkante nie. Nou ook wat ons ook altyd voor eers kan uitkyk, as hulle sê faktiseer, begin altyd eers uitkyk, is daar 'n uh, gemeene faktor? So in hierdie geval, as ek dit net weer oorskryf hier, die 3, -3 - 6b, dan kan ek 'n 6b uithaal. Ehm uh, want 6 gaan ook in 54, so As ek begin hier 6b uithaal, dan bly 9b² - 1 oor. So dit wat oorbly is dan 'n uh, uh, verskil van vierkante wat ek kan toepas daarop. So ek skryf nog steeds my 6b en dan het ek my twee hakies waar die eerste ene vierkantswortel van die eerste term, so dis 3b en dan plus vierkantswortel van 1 is net 1 en die tweede ene is 3b - 1 dit was verskil van vierkante ons gaan aan na som en verskil van derde magte voorbeeld 3 ons het 64x tot die mag 3 plus 125 so ons het nou som en verskil van derde magte en hoe ons dit doen daar is redelik 'n klomp stappe wat 'n mens moet onthou uh, maar jy begin jy het 'n klein hakkie en dan het jy 'n langer hakkie so die eerste hakkie gaan twee terme bevat en hy het Die twee raakies gaan 3 terme bevat. So die eerste ding wat ons doen is ons vat die die derde magswortel van die eerste term. So as ons die derde magswortel van 'n uh, 64x to die mag 3 vat, dan is dit dieselfde as die derde magswortel van 64 maal met die derde magswortel van x to die mag 3. So die antwoord is dan 4 4x. So derdemags wortel van die eerste term is 4x en dan vat ons die middelse teken ons sit hom net daar en dan vat ons weer eens die derdemags wortel van 125 wat net 5 is. So op hierdie stadium um, kan ons nou vergeet van die boonste gedeelte. Ons fokus nou net op hierdie hakie. So wat ons doen is om die eerste term met te kry, vat ons die 4x en ons kwadreer dit. So as ek sê 4x En ek kwadreer dit met hierdie twee ingangene, elkeen van die basiese twee, so dit word dan 16x kwadraat. So die eerste term is 16x kwadraat. Dan vir die teken, die teken wat hier is is die teenoorgestelde een as die plus, so dit word 'n minus. En dan vir die derde term, maal ons die twee met mekaar, so dit is dan 20x. En dan altyd 'n plus en dan die dan kwadreer ons die laaste term en dit is 25 senet so om weer te sien wat ons alles gedoen het ons het ehm um, die derde magswortel van die eerste term sit ons hier dieselfde tekens sit ons hier en dan die term as wortel van hierdie term sit ons hier dan om verder te gaan sit ons hier eerste vir die eerste termie kwadreer ons hierdie dan die teenoorgestelde teken dan maal ons dit met mekaar dan altyd 'n plus en dan kwadreer ons die 5 en kry 25 So vraag 3.1. So as die volgende faktoriseer, ek gaan dit net hierso oorskryf. 3x^3 - uh, 8. So vir die eerste hakie het ons dan die derde magswortel van x^3 is net x, selfde teken en derde magswortel van 8 is 2. En dan van hier af sê so ons kwadreer die eerste term, so dis x^2. Teenoorgestelde teken is 'n plus, maal met mekaar is 2x. Altyd 'n plus en kwadreer die laaste ene is 4. En dan vir vraag 3.2, is so faktoriseer x to die mag 3 y to die mag 12 + z to die mag 6. So eerste hokkie, die derde magswortel, so kom ons sê die derde magswortel van x to die mag 3 y to die mag 12. So as ons die derde magswortel van 'n getal vat met 'n eksponent dan deel ons die eksponent met 3. So hierdie is dieselfde as x3 op 3 y12 op 3 en dit is dan net x ^ 1 want die 3 skanselleer mekaar so dis net x. Dis hoekom so as jy x ^ 3 derdemagswortel daarvan is net x. En dan 12 gedeel deur 3 is 4. So dis ^ 4. So derdemagswortel van hierdie getal is dan x y ^ 4 dieselfde steken en dan z tot die mag 6 so 6 gedeel deur 3 is 2 so dit is z kwadraat en dan vir die tweede hakie het ons x so ons kwadreer die eerste term so dit word dan x kwadraat want as ons kwadreer kom ons sien ons het x uitreemag 4 en ons kwadreer dit dan weer eens moet die 2 gemaal word met al die eksponente in die hakie elke basis se eksponente so dit word dan x kwadraat y tot die mag 8 en teenoorgestelde teken is 'n minus dan maal ons met mekaar so dit word net xy tot die mag 4 en z kwadraat en dan altyd 'n plus en dan kwadreer ons hierdie laaste een en dit is z tot die mag 4 en dan vraag 3.3 as ons die volgende faktoriseer sit so 1 125 z tot die mag 3 plus 61r to the 6. Soe, eerstens die derde magswortel, so dit is 5z selfde teken. Selfde teken is plus. Die derde magswortel van 64r to the 2. So 64 se derde magswortel is 4 en r se so deel daai deur 3 is 2. En dan vir die tweede hakie, kwadreer 5z. So dit word 25 z kwadraat teenoorgestelde teken maal met mekaar gee vir ons 20 um r kwadraat z en dan altyd 'n plus en dan kwadreer 4 r kwadraat dit word 16 r tot die mag 4 so dit was som en verskil van derde magte ons gaan nou aan 'n maklike kwadratiese vir um faktorisering vir die eerste voorbeeld nou kwadrate uh, die 'n uh, kwadraat is altyd ...of een kwadratische uitdrukking... ...heeft altijd drie termen... ...waar als het een standaardvorm is... ...die eerste termen bevatten... Die, um, ...die veranderlijke gekwadreerd. ...de tweede is net die veranderlijke... ...en daarin is constant. om so, um dit te factoriseren... ...beginnen we ons te kijken... we kijken eerst of hier zo... ...als hier net een, een 1 is of niks... ...geen coefficient die zo niet, ...want eigenlijk net een coefficient van 1 is... Um, ...dan gaan we voor... ...dit is dan een makkelijke kwadratische factorisering... ...waar we ons net focussen op... hierdie 24. So ons soek net die 24 se faktore. 1 x 24, 2 x 12, 3 x 8 en 4 x 6. So wat ons dan soek is ons soek -2. So om -2 te kry moet ek een van hierdie ehm um, stelle gebruik. So ek kan sien dat net 4 en, en 6 kan vir my -2 gee. Dit is as ek sê +4 -6 dan kry ek -2. So al wat ek doen is ek het weer eens twee hakies en in die een hakkie gaan ek sê x + 4 en in die ander hakkie gaan ek sê x - 6. So is altyd x en dan sit jy net jou jou ehm um, faktore een vir elke hakkie. Nou vir vraag 4.1 sê dit x² - 9x + 20. So faktore van 20. Lys ons hier en dit is 1 x 20, 2 x 10, 3 kan nie ingaan nie, 4 is 4 x 5 en dan weer 5 x 4, so dis weer dieselfde. So, ons soek -9 en om -9 te kry kan ek sê -4 minus -5. So dit gaan wees x -4 en x -5. Gag, okay, so vraag 4.2 x² + 14x + 24. Ons lys 24 se faktore. 1 x 24, 2 x 12, 3 x 8 en 4 x 6. Ons soek hierdie keer +14. So ek gaan sê +2 + 12. So hierdie is dan gelyk aan ehm um, x + 2 en x + 12. Dan vir vraag 4.3 hier het ons a² + 5ab - 14b². So hierdie een verskil effens omdat hy hierdie twee b's ook in het. Maar as ons dit net normaalweg sou gedoen het, kom ons sê x² + 5x - 14. Dis hoe ons normale kwadratiese faktorisering sou gelyk het. So as hierdie jou deker maak en waar hierdie faktorisering sal nou net wees ehm um, waar jy x as ons nou die faktore van 14 sou kry en ons het 1 x 14, 2 x 7 en ons sien ons soek +5 en om +5 te kry moet ek sê +7 -2. So hierdie normale ons sou net wees ek, um, 2, so x -2 of x -2 en x + 7. So in hierdie geval, al wat bykom is waar jy hier byvoorbeeld 1x, 1x en geen uh, veranderlike hiersoet nie gaan hierdie een nou net eenvoudige veranderer kan hierdie kant hê. So jy, jou jou koëffisiënte bly presies self. Jy het 1 - 2, so in hierdie geval gaan ons net hê, ehm um, ons het a - 2b en ons het vir hierdie ene waar dit net ehm um, x + 7 gaan dit nou net wees a + 7b. So as daar 'n koëfisien as hierse ook 'n veranderlike is b² en die middelterm is ab en jou eerste een is dan a, dan sit jy net jou b's aan die einde. En dit was die maklike kwadratiese faktorisering. Dan gaan ons nou aan na die moeilike kwadratiese faktorisering. Zo, so voorbeeld 5. het ons 4a kwadraat minus 4a minus 3. So in ieder geval is hier zo'n so getal voor de eerste term voor de coefficiënt van de eerste term. So wat we nu kunnen doen, we hebben een van twee methodes en we gaan al twee methodes um, doen. Dan kan jij kiezen wat, wat voor jou de beste gaat werken. So de eerste methode draagt um, ons een um, kruis en dan... dan lys ons die faktore van 4 aan die een kant, so dit is dan 1 x 4 en 2 x 2 en dan die faktore van 3 aan die ander kant. So dis net 1 x 3. En dan wat ons moet doen is ons moet een van die kante net ook omswaai sodat ons al ons opsies het. Ehm um, waar ons ehm um, of jy kan kies om 3 en 1 om te swaai of jy kan hierdie kant. So ek gaan net hierso ook ehm um, waar ek 1 en 4 geskryf het, gaan ek net ook skryf 4 en 1. Die 2 en 2 gaan dieselfde bly. So ek gaan ek hoef hom nie ehm um, ook om te swaai. So nou, ehm um, ons het die faktore van 4 het ons daar geskryf, faktore van 3 het ons daar en nou soek ons hierdie getal die minus 4. So ons skryf hom net hier onder. So nou begin ons deur ehm um, te kyk watser watser stel gaan vir ons minus 4 gee. So wat ons moet doen is ons begin en ons sê 1 x 3 is 3. So ons sê daai getal maal daai getal skryf jy antwoord hier. Dan sê ons Hierdie getal 4 x 1 is 4 maar 4 en 3 gaan nie vir my minus 4 gee nie. So hierdie twee gaan nie werk nie. So hierdie ene kan ons maar ehm um, doodtrek. Dan gaan ons aan. Dan sê ons 2 x 3 is 6 en 2 x 1 is 2. So as ek minus 4 wil hê, kan ek sê + 2 - 6. Dit gee vir my net vir seker so kom kring net die wat ek gebruik het sodat dit makliker is om te sien en dan vat ek die hierdie teken wat ook al voor die ehm um, getal staan sit ek hier en die teken wat voor hierdie getal staan sit ek hier. So daar's my antwoord. Daar het ek Nou hierdie is nou die 2 ehm um, 2a, so ons kan sê ehm um, 2a + 1 + 1 en dan die tweede hokkie is hierdie 2a - 3. So 2a - drie. Dit is ons antwoord. Nou vir die tweede metode, um, ehm um, vat ons die 3 en die 4 en ons maal dit met mekaar so dan skryf ons uh, 12, 3 maal 4 = 12 en ons lys die faktore van 12. Ons het 1 * 12, 2 * 6, 3 * 4 en dan weer 4 * 3 so dit begin nou net weer weer dieselfde is. Okay, so ek gaan nou net weer hierdie som hierso oorskryf. Kwadraat minus 4a minus 3. Oké, okay, en dan wat ons gaan doen is ons wil hierdie -4a oh, wil ons net opbreek in twee terme. So wat gaanof vir ons -4g as ek sê ehm um, +2 -6 dan kry ek -4. So nou breek ek dit op en nog 'n ding wat ek moet oplet is ek kan nou kies wél ek die 6 saam met die 4 sit of wél ek die 6 saam met die 3 sit. So ek gaan nie 6 saam met 3 sit omdat dit al twee uh produkte van 3 is. So ek gaan dan sê of veelvoude van 3 is. So ek gaan dit nou oorskryf as 4a kwadraat en dan vervang ek -4a, vervang ek met met +2a - 6a - 3. So ek het net eenvoudig daai het ek opgebreek in hierdie twee terme. As ek hulle weer bymekaar tel, sal ek weer -4a kry. So nou wat ek doen is ek gaan faktoriseer. So ek gaan eers net na die eerste twee terme kyk en As ek hier 'n hoogste gemene faktor van die eerste twee het, dan haal ek 2a uit. En dan wat oorbly as ek 2a hier uithaal, bly 2a oor + 1. En hier kan ek 'n minus uithaal en ek kan 3 uithaal. So wat oorbly as ek -3 uithaal is 2a + 1. En dan het ek twee terme en my gemene faktor van hierdie twee terme is hierdie 2a + 1. <coughs> so ons al 2a + 1 uit en dan bly 2a - 3 oor. 2a - 3. En soos jy kan sien het ons dieselfde antwoord weer as die eerste metode. vir vraag 5.1. So ons gaan weer eens net albei metodes doen. Ehm um, ons begin deur die kruis metode, as jy dit, dit wil noem. Ehm um, faktore van 2 is 1 en 2, faktore van 3 is 1 en 3. Ek gaan net hierdie kant omswaai en dan soek ek -1. So 1 x 3 is 3 en 2 x 1 is 2, so dit kan vir my -1 gee as ek sê -3 + 2. So ek het hierdie gebruik. En ek sit hierdie tekens, sit ek hier, hierdie teken sit ek hier en dan kan ek net daar 'n x en x skryf. So my antwoord dan is x + 1. O, oh, jy sien 1x + 1, mos net x + 1 en die tweede een is 2x - 3. So 2x - 3. So vir die tweede metode, ek nou net weer oorskryf 2x² - x - 3 en dan gaan ek sê 2 * 3 is 6 en ek lei sy faktore van 6 is 1 * 6, 2 * 3, so om -1 te kry, gaan ek sê +2 minus, 3. so ek gaan hier 2 saam met 2 sit en hier 3 saam met 3. Dit is maklik genoeg. So 2x kwadraat dan plus 2x minus 3x minus 3 en dan haal ek my gemeenefaktor uit. So dis 2x kom uit, dan bly x + 1 oor. Dan haal ek 'n minus 3 uit en bly x + 1 oor. So hierdie word dan x + 1 en wat ek hier uithaal en dan wat oorbly is 2x - 3 2x - 3. So dis weer ens dieselfde as die eerste metode. En dan vir vraag 5.2. Ons het 9p² + 6p - 8 en ek kan 9 se faktories lys is 1 x 9, 3 x 3 aan die kant 1 * 8 en 2 * 4 en hierdie kant gaan ek net omswaai as 9 en 1. So ek soek + 6. So ek begin met 1 en 9. So 1 * 8 is 8, 9 * met 1 is um is 9. So 8 en 9 gaan nie vir my 6 kry nie en dan na die volgende 2 het ons 1 * 4 is 4, 9 * 2 is 18, so 4 en 18 gaan ook nie werk. So hierdie 1 en 9 gaan nie werk nie. Dan het ons 3 x 8 is 24 en 3 x 1 is 3, so 24 en 3 gaan nie werk nie. 3 x 4 is 12, 3 x 2 is 6. 12 en 6 behoort te werk. So 3 maal met 4 gee my 12, 3 maal met 2 gee my 6. So uh, om plus 6 te kry, gaan ek sê plus 12 minus 6. Ek sit hierdie teken hier en ek sit hierdie plus daar en dan skryf ek net my P hier, so dis my antwoord ek het 3p minus 2 en my tweede hakkie 3p plus 4 ok in naam metode 2 skryf ons net weer die som oor 9p² + 6p - 8 so 9 x 8 dis 72 en ons lyse faktor is 1 x 72 2 maal 3 en 36 dan 3 maal gloos 18 ons kan dit seker maak. Um, ons het 72 gedeel deur 3 oh, is 24. Okay, 3 maal 24 en dan 4 4 is 72 gedeel deur 4 geef ons 18 en 5 kan nie ingaan nie. Ehm um, 6 6 x 12 en dan kan ons sien, okay, ons soek +6. So wat vir ons +6 gaan gee is hierdie 6 en die 12, as so ons sê +12 en -6. So ek gaan die 6 saam die 9 sit en die 12 saam die 8 sit. So ek skryf dit oor as 9p² dan -6p + 12p - 8 en dit gee dan as ek 'n uh, hoogste gemeenefaktor tussen die eerste twee terme is 3p, so ek haal 3p uit, dan het ek 3p oor - 2 en die hoogste gemeenefaktor van hierdie twee is 4, so ek haal 'n positiewe 4 uit, dan het ek 3p uh, - 2 oor. So nou kan ek 3p - 2 uit alkeen van die terme uithaal, so ek het 3p - 2 en wat oorbly is 3p + 4. En dan vir vraag 5.3 16y² - 8y - 3. So teken my kruisie en dan het ek 1 x 16 2 x 8 en 4 x 4. En aan die kant het ek 1 x 3. OK, en dan as ek hulle wil omswaai, gaan ek net gaan net hierdie ook omswaai as as 16 en 1 en 8 en 2. En ek soek -8. So 1 x 3 en 1 x 16, 3 en 16 gaan nie vir my -8 gee nie. So daai gaan nie werk nie. Dan 6 en 8 gaan nie vir my -8 gee nie. So daai twee gaan nie werk nie. Dan het ons 4 x 3 is 12 en 4, dit gaan jy waarskynlik werk. 4 x 3 is 12 en dan 4 x 1 is 4. So om minus 8 te kry, dan ek sê minus 12 + 4. So ek sit my plus hier en my minus daar. So dit is dan 4y + 1 en 4y -3 Dan vir die tweede metode, skryf net 16y² - 8y - 3. So as ek 16 maal net 3 gee vir my 48. So faktore van 48, 1 x 48, 2 x 24, 3 x 16. 4 x 12 en ons soek -8. So om -8 te kry, dan ek sê -12 + 4 en ek gaan my 4 van so die 16 sit en 12 sit, so dan 3 sit. So dit word dan 16y² dan + 4y - 12a - 3 en dan haal ek van die eerste twee haal ek 'n 4y uit en dan bly 4y + 1 oor en van die volgende twee haal ek -3y -3y uit en dan bly positief 4y + 1 oor en dan haal ek 4y + 1 uit 4y + 1 en dan bly 4y - 3 oor so dit was die Moeilijker kwadratische uh, factorisering en we nou gaan ons aan naar groepering toe. Voorbeeld 6. Ons heeft die volgende in met groepering hebben we gewoon vier termen. En wat we doen is we beginnen door net naar de eerste twee te kijken. En dan faktoriseer ons die gemeenefaktor uit en dan kyk ons na die volgende twee en ons faktoriseer die gemeenefaktor uit dan gaan ons weer uit kan faktoriseer met wat oorbly. So as ons hierso 'n gemeenefaktor uithaal en hier 'n gemeenefaktor uithaal, wat oorbly moet identies wees. Nou normaalweg as ons uitfaktoriseer net soos hy is nou, ehm um, wat kan gebeur is dit kan nie wat, wat oorbly kan kan ook wees dat dit nie identies is nie. En wat ons dan moet doen is ons moet die terme herrangskik maar kom ons kyk gou wat gebeur as ek nou hier sou uithaal hier kan ons nou op die meeste net 'n 2 uithaal en dan wat oorbly is 5a²xy uh, minus minus 16 plus en nou hier kan ons 'n 4a uithaal so as ek plus 4a uithaal dan bly 1 - 20xy oor so soos jy kan sien hierdie twee is nie dieselfde nie so wat ons nou moet doen as oor begin ons moet weer ons moet eers hierdie herrang skik sodat hulle um sodat ons min of meer dieselfde tipe um terme bymekaar het so soos jy kan sien is hierso 'n ax en y hier's ook 'n ax en y so ek gaan hulle twee saam sit so ek gaan begin deur te skryf 10 a² xy - 80 ax y En dan moet ek besluit wie kom eerste van die twee terme wat oorbly. Nou as ek nou hierdie twee kyk, gaan sien ek 10 is kleiner as 80. So met hierdie twee, ek gaan die kleinste een dan ook eerste sit. So dit word dan wat vier is, wat word +4a - 32. So nou gaan ek weer probeer. So hier kan ons 10 uithaal. Ons kan axn y uithaal. So ons haal 'n 10 uit met axn y en wat oorbly is dan net 'n a in hierdie term y - 8 al daai ax en y is uit so s'nait a - 8 en hier kan ons 'n 4 uithaal. So dit is dan wat oorbly is net a - 8. So nou lyk hulle dieselfde. En nou kan ons die a - 8 uit, maar ons kan ook sien dat tussen as as hierdie jou een term is. En hierdie is jou ander term. Dan is daar die a - 8 is daar wat gemeen is. Ons kan ook 'n 2 uithaal want ons kan 2 uit 10 en 2 uit hier. So. Wat ek gaan uithaal is 2 en die a - 8. En dan wat oorbly is van hierdie terme as ek 2a - 8 uithaal, bly bly 5axy oor plus as ek 2 hierso uithaal 2a - dan bly net 2 oor. En dit is ons antwoord. OK, so vraag 6.1 Ons het die volgende om te faktoriseer, so ek gaan hom we net weer eens hier oorskryf. Dit is altyd goeie oefening om die vraag van van die begin af net oor te skryf en dan te begin. So kom ons begin net dadelik want hierdie 10 en die 5 blyk of hulle saamwerk en die 6 en die 3. So ons het 'n 5 wat ons kan uithaal en ons het x kwadraat wat ons kan uithaal. So wat oor gaan bly is dan net 2x - a En aan die kant kan ons um, as hy so negatief is, eerste term van die volgende twee as hy negatief is, haal hy negatief uit, dan kan ons 3y uithaal wat by albei voorkom en dan is dit 2x. As jy negatief uithaal, dan verander die teken, so daai word dan 'n minus. Ons het 3y uitgehaal, so a bly oor en ons kan sien ons het 2x - a by elkeen van die terme, so ons kan dit uithaal 2x - a en onblay 5x2 - 3y oor. En dan vir vraag 6.2. So soos jy kan sien, hierso het ons klaar dat hy ons het die eerste faktorisering se stap is klaar gedoen. So ons het y - 3 klaar in hakies, -y en dan 3 - y, maar die y - 3 en 3 - y is nie dieselfde so. Ek kan nie sê dat y -3 is nie gelyk aan 3 - y nie. Um, wat ek moet doen as ek hulle albei wil uitof as ek hierdie ene dieselfde wil maak dan moet ek hierdie twee terme omruil. Maar om dit te doen, moet ek eers van tekens verander. So as ek sê 3 - y en ek ruil hulle net om, onthou as ek terme omruil met die tekens saamgaan, dan word dit -y + 3. So wat ek dan moet doen is om 'n minus uit te haal. So ek haal 'n minus y dan het ek y - 3. So soos jy sien nou sê dit dieselfde, maar die teken voor het verander. So 'n vinnige manier, ons hoef nie altyd deur al hierdie stappe te gaan nie. Al wat ons doen is as ons 'n uh, wil omruil en daar's 'n minus, dan moet ons die teken voor verander. Maar as jy 'n plus was, dan kan ons hulle net omruil want dan is dit dieselfde, maar omdat jy 'n minus is, moet ons net hierdie teken verander as ons hulle omruil. So dit is dan 3x y - 3 dan word daai 'n uh, plus y y - 3 nou dat hulle dieselfde is kan ons die y - 3 uithaal so dit word dan y - 3 en dan is dit 3x + y Vraag 6.3 so ons het 9a - 6 bx - 18 b + 3ax. So, ehm um, ons het hierso weer eens hier kan 'n 3 uitkom, maar die veranderlike is lyk like, ehm um, heeltemal anders. Hierse a, a daar's b en x. So, voor ons dit gaan faktoriseer, gaan ek net want ek kan sien hierheen net 'n a, a en daarheen net 'n a en hierdie twee het b. Is. So, ek gaan hulle herrangskik. So, ek gaan sê 9a waar my a saam is + 3ax en dan die ehm um, 6b die b saam sit. So ek gaan sê en weer eens die 9 om om te besluit wie gaan eerste van tussen hierdie twee. Die 9 is groter as die 3. So ek gaan die 18 eers sit wat groter is as die 6. So word minus 18b - 6bx. En dan haal ek 3a uit by die eerste twee terme. Dan bly 3 oor 3 + x en hier kan ek dadelik 'n minus uithaal. Ek kan ook 6b uithaal, so ek haal -6b uit. Dan bly 3 want 18 gedeel deur 6 is 3 plus die te teken verander omdat ek 'n minus uitgehaal het en as ek 6b uithaal dan bly net x oor. So dan het ek Hiersou uh, ek kan ek kan 3 + x gaan definitief uit maar sien hier's 'n 3 en daar's 'n 6 so ek kan ook 'n 3 uithaal. So ek gaan nou 'n 3 uithaal en dan die 3 + x kom uit. Dan wat oorbly as ek 3 uithaal en die 3 + 6 sal bly net die a oor. So vir die volgende hakie bly a minus. So hierdie term het ons daai uitgehaal en ons het ehm um, 'n 3 uitgehaal, so daar bly 2 oor. So minus weer bë oor. En dan is ons klaar. So dit was groepering en dit beteken ons het deur faktorisering gewerk.